Is al enigiemand hier vir die heel eerste keer vanoggend, as jy jou hand vir ons opsteek, gaan ons vir jou koffie voucher gee, hou hom daar, moet hom nie laat sak nie, ons gaan jy nie vra om op te staan nie, maar nie bekommerd wees nie, ons wil net sê baie welkom. So hou jou hand net daar gaan nou iemand daar vir jou 'n koffie voucher bring. Baie welkom. Dit is duidelik, was meeste van julle op vakansie, want kerk is weer 'n bietjie voller na vakansie. Vir die wat weg was, sies. Daar's van ons wat moes werk. Nee, ons hoop jy is uitgerus en jy's terug. Jesus het gesê, verkondig die evangelie, ons moet goeie nuus deel, né? Nou, ek wil net vanoggend goeie nuus deel. Ierland het gisterand verloor. Ek weet nie vir wie is dit nog goeie nuus nie, maar vir my is dit baie goeie nuus. Okay. Baie goeie nuus. Vir almal wat se tieners Vrydag aand daar by Herofield was, by die jeugsentrum, kan jy glo, 100 tieners. In een huis, imagine 100 mense in jou huis, dit was chaos. Maar prys die Here, ons het die geleentheid gehad om hulle te bedien. Sommer net so, vir so 'n bietjie inligting. Ek gaan vanoggend begin deur 'n vraag te vra. En die ou wat hierdie vraag reg antwoord, kry 'n chocolate. En hy is nie klein nie, is dit ontdek. Okay. Jy mag maar skree, jy hoef jou hand op te steek nie. Vir die ouens wat ons besoek, dis wat ons doen nie, ons skree terwyl die ou preek. So, almal ken hierdie antwoord van hierdie vraag, so ek gaan maar, die ou wat eers my hoor, gaan die chocolate kry. Okay, so die vraag wat ek gaan begin mee, gaan ek eers vir jou 'n leidraad gee. Die leidraad wat ek vir jou wil gee is, jy het hierdie antwoord al vir jou kinders gegee. Of jou ma en pa het vir jou al hierdie gesê. So jy ken die antwoord. Okay. Maar nog nie raai nie, daar's nog geen vraag nie. Okay. Hier is die vraag. Wat wil jy graag hê? Kan jy nou glo? Hier's niemand wat die antwoord ken nie. Kom aan ouens, wat het jou ma altyd vir jou gesê? Okay, hier's nog 'n leidraad. Net vir 'n geval. Ek het gedink, as julle nie weet nie, dan moet ek maar nog 'n leidraad gee. Alles wat jy? Daar het gesê sien, was dit jy, Giovanni? Daar bo, alles wat jy met jou oë sien. Gerard, jy moet hom kom haal, chom. Jy moet kom, jy het nou nie 'n keuse nie. Alles wat jy met jou oë sien, kan ons net vir Gerard 'n lieflike handeklap gee? Iewers het jy al hierdie vir jou kind gesê, of iewers het jou ouers dit al vir jou gesê, Gerard, hier is baie geluk, geniet hom, hoor? Sy. Alles wat jy met jou oë sien. En dit het my laat wonder, toe ek hier aan dink hierdie week, is mense wat minder bevoorreg groot word, regtig minder bevoorreg. Dink gou vir 'n oomblik daaraan. Ons gaan hier op in Afrika, en ek ontmoet mense wat nog nooit 20 km verder was van hulle huis af nie, wat al 60 en 70 jaar oud is. En jy sit 'n glimlag op sy gesig vir 2 weke lank, met 'n uitgewaste ou hand-me-down t-shirt. Of 'n kind. Hy smaal vir jou 2 weke lank, net omdat jy vir hom 'n toffie gegee die eerste dag toe jy daar gekom het. Is hulle regtig so minder bevoorreg as ons? Sit 'n toffie nog 'n smile op jou gesig? Of 'n T-hemp? Of is dit hoe dit veronderstel is om te wees? Ja, ons sla die vloer in die winkelsentrum, as ons nie alles kry wat ons met ons oë sien nie. Die wêreld verkoop al hierdie goeders in ons oral waar ons kyk, en ons begin voel ons verdien dit en ons moet dit hê. Want dis hoe ek en jy bedraad is. Ek wonder mense wat minder sien, of hulle nie dalk meer bevoorreg is as ons nie. Onthou daai gedagte. Ek sal nooit vergeet nie, ek was 14 jaar oud, vir die jonges hier onder ons, dis toe ek in graad 8 was, vir die wat so oud is soos ek, dis toe ek in staat 6 was. Toe ry ek in my oom en my pa, en ek dink my broer was ook in die kar in Pretoria Noord, en dis waar ek groot geword in Pretoria. Ek gaan nou nie sê waar in die noorde nie, nou kom julle agter ek's van ander kant die treinspoor af. In 'n geval, ons ry in Pretoria Noord, en ons ry, ek onthou spesifiek waar het ons gery, ons was net so verby 'n karhandelaar se motorhandelaar se plek gery, en ek vra hierdie vraag vir my pa, en ek sê van pa, wanneer dink pa gaan ek eendag trou? En sy antwoord vir my was, eendag as jou pa 'n Toyota Camry ry.
Volgende lag julle almal daarvoor, want dit klink belaglik. In daai oomblik was dit briljant. Want dit kan my troukar wees. Die Toyota Camry, die lig gesien in Suid-Afrika in 1994 en almal wou een gery het, want dit was die leukste kar op die mark. Net 10 jaar later, my pa het nooit een gery nie, want 10 jaar later toe wil niemand hom hê nie, toe het Japan opgehou om hulle te maak. In elk geval, wat belaglik klink vandag, het toe eintlik besonders geklink en oulik geklink. En dit lei my na 'n vraag toe wat ek jou vanoggend wil vra. Wat begeer jy nou, waar jy gaan lag 'n paar jaar later? Wat soek jy nou, waar jy gaan lag 'n paar jaar later? As daar iets is wat ek wil hê 'n paar jaar later, is dit nog steeds 'n verhouding met my kind. Is dit nog steeds 'n verhouding met my vrou? As daar iets is wat ek 'n paar jaar later wil hê, is ek wil verder wees in my verhouding met die Here. As jy iets begeer in jou lewe, begeer iets met ewigheidswaarde. Iets wat nie oud word nie. Ek gaan dit los daar vir 'n gedagte, dat jy daaraan kan dink. Ons is in 'n reeks wat ek getitel het vergelyking, en ons is vandag in deel 4, vir die van julle wat die eerste 3 gemis het, jy is in die einde van die fliek, jy stap hier in vandag, net die einde, so jy het nodig om die eerste 3 te gaan kyk, want ek glo dit gaan vir jou baie beteken. In die rivier van die lewe waarin ons almal ingebore word, dryf ons outomaties in die rigting van vergelyking. Jy vergelyk jouself met ander mense, jy vergelyk wat jy het met wat ander mense het, jy vergelyk jou mense met ander mense se mense. En ons doen dit vandat ons gebore word. Hoekom doen ons dit? Want ons almal soek 'n verwysingspunt. Ons almal soek die punt van die lewe. Ons wil almal weet, wie moet ons wees en waar moet ons gaan? Ons almal soek hierdie verwysingspunt. En dis hoekom ons onsself vergelyk. Ons vergelyk om 'n verwysingspunt te kry. 'n Verwysingspunt is 'n punt wat jy dophou terwyl jy leef. Want as ons nie 'n punt het nie, weet ons nie hoekom is ons hier nie. Dan wil ons ook nie hier wees nie. So week 1 het ek hieroor gepraat en die belangrikheid daarvan, en toe sê ek vir julle, daar's geen wen in vergelyking nie. Om jouself te vergelyk met die wêreld en die mense om jou en al die situasies om jou. Die enigste ding wat dit aan jou doen is, dit maak jou afstootlik. Dit vernietig jou verhoudings. Jy mis die geleenthede wat vir jou bedoel was. Want jy fokus so op wat ander mense doen, in plaas van wat jy kan doen. Jy mis selfs die gawes en die talente wat die Here vir jou gegee het. Jy is nie veronderstel om jouself te vergelyk nie, jy wen nooit daarmee nie. En wat moet ons met ander woorde doen? Want ons almal het 'n verwysingspunt nodig. Ons almal wil weet wat is die punt van die lewe. En die antwoord is eenvoudig. Jou Skepper is jou verwysingspunt. God het jou gemaak, hy weet hoekom is jy hier, hy weet wat se gawes en talente hy vir jou gegee het, hy weet waar in sy plan pas jy in. Jy het nodig om hom jou verwysingspunt te maak, anders sal jy nooit die sin van jou lewe ontdek nie. Want hy is die Skepper van alles. Hy is die begin en die einde van alles. So hoe maak ek God my verwysingspunt? En dis waar ons hierdie laaste 3 weke gesels, waar vandag week 3 is, en week 1 het ek, toe ons hieroor begin praat, het ek vir jou gesê, sien jouself soos God jou sien. Die wêreld is konstant besig om vir jou te vertel wie jy is. Daar's mense wat opinies oor jou het, en jou ma en jou pa en jou vriende en jou vriendinne, en jy hoor 'n klomp goed van jouself wat hulle in jou sien, en jy begin dit wat hulle vir jou wys glo vir die waarheid. En jy maak in jou eie kop ook idees op, wanneer jy goed reg kry, en wanneer jy iets gaan swat, of een of iets ander iets behaal, dan begin jy ook vir jouself vertel wie's jy. Maar al daai prentjies wat vir jou gewys word, is tydelik en lieg vir jou. As jy regtig wil weet wie jy is, het jy nodig om te kyk in die spieël wat God vir jou wys wie jy is. En wat hy oor die mens gesê het, bly altyd dieselfde, gister, vandag tot in ewigheid. So wat hy oor die mens van die begin af gesê het, is nog steeds waar van jou lewe. So daarna het ons gekyk, wat het God oor jou gesê? As jy dit gemis het, gaan luister dit. Laasweek het ons gepraat oor sorteer jou hart uit. Want om jouself met mense om jou te vergelyk is 'n hartsprobleem. Om jaloers te wees of afguns te hê op iets wat iemand anders het, is daai gevoel van ontevredenheid. Het ek nog vir julle verduidelik. En wanneer jy jouself met ander mense vergelyk, dan vertel jy eintlik subtiel vir jouself, sonder dat jy dit agterkom, God skuld my. Want daar was 'n lyn gewees, en ons almal het in die lyn gestaan, God het vir almal uitgedeel, maar ek was agter, en ek het nie dieselfde gekry nie. Jy mag dalk dink, nee Hannes, God skuld my nie, ek het nog nooit so daaraan gedink het. Ek gee nie om of jy so daaraan gedink het nie. As jy die belewenis van ontevredenheid beleef, wanneer jy jouself vergelyk, dan is dit 'n vrug van God wat jou skuld. Dit is onvergenoegdheid, dit is ondankbaarheid.
Jy dink God skuld jy. Hoe sorteer jy daai hart van jou uit? So laasweek het ons daaroor gepraat. En waar ons vanoggend gaan gesels, en ek het geen idee hoe het my vrou geweet om al die liedjies so agter mekaar te sit, soos sy dit vanoggend gedoen het nie. Ons gaan vanoggend gesels oor hou nou jou oë op Jesus. En nie op die wêreld om jou nie. Hou jou oë op Jesus. Nou hierdie mag dalk vir van julle nuus wees vanoggend. Maar jy word nie, meeste van julle is dalk in 'n Christenhuis gebore en jy het al vandat jy so groot gehoor het jy gehoor van Jesus en jy het dalk die Bybelstories gehoor voor jy in die aand in die slaap geraak het. Jy word nie gebore met 'n natuurlike manier van Jesus. Ek moet net vir Jesus dophou nie. Jy het nie daai drang of daai begeerte om hom dop te hou nie. Inteendeel, jy hou hom nie dop as jy gebore word nie. Die persone wat jy die meeste dop hou, die oomblik as jy gebore word, is jou ma en jou pa. En daarna dalk jou boetie en jou sussie, en jou oom en jou tannie, jou ouma en jou oupa, en jou vriende. Dan slaan jy laerskool, dan hou jy vir juffrou en meneer baie fyn dop. Onthou jy nog goed jy gevoel oor jou laerskoolhoof? Ja, hy was die skerrieste ou ooit. Want jy het hulle dop gehou. Jy hou nie outomaties vir Jesus dop nie. Niemand doen nie en het ook nog nooit nie. Dit vat 'n besluit en moeite om hom dop te hou. Dit gebeur nie outomaties nie. So moenie vanoggend hierso sit en dink ek hou Jesus dop al van klein af nie. Want jy het nie 'n natuurlike inklinasie om dit te doen nie. Niemand het nie. Hou jou oë op Jesus want hy is jou verwysingspunt. En dan vanoggend het ek vir jou slegte nuus om jouself te vergelyk. Haal jou oë elke keer van Jesus af. Om vir ander mense te kyk om jou en te sê, "Sjoe, wat daai ou het, like ek nogal?" Beteken ek kyk nie vir wat Jesus vir my wys wat hy eintlik vir my wil wys waarvan ek ook gaan hou nie. Ek het 'n boekrak vanoggend hierso om hierdie vir julle te illustreer. Hierdie boekrak stel jou lewe voor. En ek het min of meer elke afdeling hierso wat ons meeste van ons in ons lewe behoort te hê. Ek hoop almal kan mooi sien. Ek is nou nie seker of die beligting so lekker is nie. Maar almal van ons het in ons lewe unieke mense, soos jou familie, né? Kan ek maar weer sê, hulle is mos uniek. Nee, die mense, jou man, jou vrou, ja, Johannes, my kinders is uniek. In elk geval, ons almal het unieke mense in ons lewe, wat daar is, vriende, vriendinne, maas, paas, almal van ons het dit in ons lewe, die Here het dit ons gegee soos dit is, en dan, almal van ons het 'n toekoms, in 'n manier hoe ons kyk na die toekoms. Hierdie is 'n verkyker, jy kyk in die toekoms van jou lewe, en jy het 'n idee van waar jy nou op pad is. Ons almal het 'n sekere hoeveelheid tyd in ons lewe. Niemand van ons weet hoeveel nie, maar ons het almal 'n sekere hoeveelheid tyd. Dan het ons almal 'n sekere hoeveelheid geleerdheid. Ek het hierdie boek by Magtie geleen vir hierdie illustrasie, Hebreë vir Dummies. Sy is besig om teologie te swat. In elk geval, so ons het almal 'n spesifieke, dalk het jy ervaring. Hannes, ek het nou nie 'n spesifieke kwalifikasie, ek het dalk matriek, maar ek het nie na skool gaan swat nie. Maak nie saak nie, jy het dalk jou lewenslesse. Maar almal van ons het 'n spesifieke vlak van lering gehad en onsself gekwalifiseer. Dan het almal van ons 'n netwerk. Jy het mense wat jy ken, wat jy bel, wanneer jy in spesifieke situasies is. So jy weet al wie jy bel as jy wil dokter toe gaan, jy weet wie jy bel as jou kar breek, jy weet wie jy bel om sommer net 'n kuier te reël. Almal het 'n netwerk, dis selfone hierdie. En dan het elkeen van ons het ons storie, né? Hier's niemand vanoggend wat hierso sit wat nie 'n storie het nie. Almal het 'n geskiedenis en as iemand genoeg tyd met jou spandeer, dan gaan hulle jou storie hoor, dan gaan jy vir hulle vertel, wat het jy beleef tot vandag? Dan het ons almal die goed wat uitstaan. 'n Koek staan altyd uit. As ek by 'n werksplek opdag en dan staan 'n koek en vra ek wie verjaar. Of was blomme? Jy is weer in die dogbox. Die koek en die blomme stel voor, dankie my skat, ons kan daai koek na die tyd eet, nee. Nou ja, vir elk geval, die koek en die blomme stel voor jou gawes en jou talente, wat God vir jou gegee het. Dan het ons almal 'n spesifieke skoonheid, of die manier hoe ons lyk, as jy in die spieël kyk, of jy mooi of jy nie mooi is nie, glo meeste mense is mooi. In elk geval, en dan het ons almal 'n spesifieke hoeveelheid geld, hierdie lyk soos vals, maar hierdie lyk soos regtig. Ek sal dit vir jou offer aan. Okay. Almal het 'n spesifieke hoeveelheid geld, en baie keer jaag ons dit in ons lewe, en dan het almal 'n spesifieke werk. En waar jy noodwendig jouself gekwalifiseer het, en waar jy noodwendig werk, is nie noodwendig altyd dieselfde plek nie. Jy het dalk 'n graad of iets, maar jy doen glad nie wat jy geswat het nie. Ons almal het 'n spesifieke werk, en dan het ons almal hier heel onder is maar gym gewigte en handskoene, het 'n spesifieke hoeveelheid gesondheid. Party van julle gaan dalk oor 2 weke uitvind jy is gesonder as wat jy gedink het.
Party van julle gaan dalk oor 2 weke uit, want jy's nie so gesond as wat jy gedink het nie. Ons almal het dit. En weet wat doen ons? Hierdie is jou lewe. Jy vergelyk jou boekraak met 'n volgende ou se boekraak. Jy vergelyk jou hoeveelheid geld met 'n volgende ou se hoeveelheid geld. Jou storie, my storie is nie so briljant soos daai ou se storie nie. Ek wil vir julle wys hoe belaglik is dit om jouself te vergelyk. Jy vergelyk ander mense se hoogtepunte in hulle lewe, waar hulle op vakansie was, of wie spesifiek hulle familielede is. Dan sê jy, ek wil ook daai familie hê, of ek wil ook daai geld hê. Maar jy gaan nooit net, en jy kyk na een persoon, en jy sê, daai ou is perfek. Ek wil alles wat hy so in sy lewe het, ek wil dit alles net so hê nie. Want nou is hy so iets soos 'n perfekte mens nie. Niemand kyk ooit so na iemand nie. So wie wat doen ons? Ons vat al die hoogtepunte wat ons van ander mense se lewens sien, dan bou ons vir onsself 'n mens wat nie bestaan nie. Met die hoeveelheid geld wat ons wil hê, met die hoeveelheid invloed wat hy het, met die hoeveelheid netwerk wat hy het. Daai het goeie netwerk, ek sit hom op my raak. En dan leef ek asof ek daai mens wil wees. En daai mens bestaan nie. Het nog nooit bestaan nie. Sal ook nooit bestaan nie. En dan hou ek my oë daar. En nie op Jesus nie. En dan jaag ek daai doelwitte in my lewe. En nie vir Jesus nie. Want niemand se boekraak lyk dieselfde nie. En daar's nie een persoon in hierdie wêreld wat perfek is, met wie jy jouself kan vergelyk en jy kan sê, dis wie ek wil wees nie. Behalwe Jesus. Behalwe Jesus. Hy is die enigste een. Wanneer jy jouself vergelyk met ander mense, vertrou jy nie meer die Here nie, maar jy vertrou jouself. Om vir jou te vertel, wie wil ek wees, waar wil ek gaan en wat die punt van my lewe is. Want jy kyk waar jy wil kyk. En jy fokus waar jy wil fokus. Nou vanoggend het ons vinnige Bybelstories, ek gaan vir julle hierdie Bybelstories vertel en dan gaan ek vir julle 'n getuienis op die bord wys op 'n video wat vir ons presies gaan wys hoe kan hierdie elke dag in ons lewe werk. Die storie wat ek vanoggend mee wil wegspring om hierdie vir julle te illustreer is Joshua en Caleb. Joshua en Caleb was 2 van die spioene van 12. Moses het 4 miljoen mense uit Egipte uitgelei na wat God beloof het as die beloofde land. Die land van melk en honing wat oorloop waar jy graag wil bly. As mense vra waar dit is, dis Kanaan. As hulle vandag wil weet waar dit is, Zenin. Dis nou as hulle met my praat. Ek dink dis melk en honing in hierdie land waar ons bly. In elk geval, en God lei hierdie 4 miljoen mense uit Egipte uit, deur 'n man met die naam Moses, met ongelooflike groot wonderwerke. Die 10 plaae waarvan ons lees, om uiteindelik die Israeliete te laat gaan, en Here kloof hulle die see oop, en in die nag sit hy vir hulle 4 kolom in die woestyn om hulle warm te hou, en die dag is daar die heeltyd wolke oor hulle om hulle koel te hou, en elke liewe dag, reën daar kos uit die hemel uit neer. Jy hoef nie eers die moeite te doen om kos te kweek of te groei nie, God sorg net. En hier kom hulle op die grens van die woestyn en die beloofde land, en die Jordaanrivier is tussen hulle. En Moses stuur 12 spioene uit, en hy sê, gaan oor hierdie rivier, gaan kyk vir ons wat gaan in Kanaan aan, en die eerste stad, die naaste is Jerigo. En hierdie 12 manne is daarin. En al 12 kom terug. En 10 van die manne het hierdie antwoord. Die land wat ons gaan verken het, is 'n land wat die lewe vir sy inwoners onmoontlik maak. En die mense wat ons daarin gesien het, is almal baie groot. So hulle het hulle self gaan vergelyk met wat hulle daar gesien het. En vir 'n oomblik kyk hulle na 'n ander lewe. En haal hulle oë af van die God wat hulle al 40 jaar lei. Elke dag na hulle kyk. Vergelyk hulle self. Hulle is baie groot. Luister wat sê hulle. Ons het daar ook die reuse gesien. Ons was so sprinkane in ons eie oë. En so ook in hulle oë. Sien wat gebeur as jy jouself vergelyk? As jy jouself met iemand anders vergelyk? Waar het die eerste effek? In jou eie oë. Ek het ewe skielik minderwaardig geword,
Ek is ewe skielik niks werd nie. Ek is ewe skielik 'n gogga. Want wat maak jy met 'n springkaan? Jy trap net op hom. Ek is ewe skielik niks werd nie. Maak nie saak wie God gesê het ek is nie. Jy kan my squash. Want ek het myself gaan vergelyk. En ons lees die volgende antwoord. Caleb het egter die manne wat met Moses praat, stil gemaak en gesê, ons moet beslis optrek en die land in besit neem, want ons kan. En al verskil tussen hierdie 2 manne en hierdie 10 was waar hulle gefokus het. Nou wie het hulle gekyk? Caleb en Joshua het net die hele tyd in hulle kop gehad, God is by ons. Die wolk is hier oor ons koppe vandag, soos ons nou besluit of ons hierdie land gaan binneval. En as jy die storie ken en gaan lees dit, dan sê jy agterkom, hulle het nooit eers oorlog gemaak nie. God het vir hulle gesê, vat wat julle het, musiekinstrumente. En gaan stap 7 keer om Jerigo en maak musiek en prys my. En as die laaste keer, dan skree hulle net almal te apart. Boom, sak die hele stad in mekaar, op al die reëse. En toe word hulle gesquash, soos 'n springkaan. As jy die storie ken. Nog 'n voorbeeld, Petrus. Die Here het sopas 5000 mense gevoer. Hy het sopas gewys wat hy kan doen. En hy gaan op in die berg en hy gaan bid en hy stuur sy voor hy gaan sê vir sy disippels, klim julle op die water, gaan so lank aan die ander kant toe. Hulle gaan aan die ander kant toe, daar tel 'n wind op en die wind waai teen die boot en die golwe hou die boot terug en hierdie manne roei en hier skemeroggend, hele nag geroei. Hier kom Jesus op die water aangestap na hulle toe. Hulle skree eers, dis 'n spook, dis 'n spook. En Jesus sê, dis nie 'n spook hier, dis net ek. En toe sê Petrus vir hom, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom. Want my oë is op Jesus. As Jesus gesê het, volg my en ek kan hom volg en hy het vir my gesê, doen net wat ek vir jou sê om te doen, dan sal ek dit kan doen. Want Petrus het dit nou al hoeveel keer oor en oor gehoor. En kom, sê Jesus vir hom. Petrus het uit die skuit uitgeklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Kan jy jouself indink? Ek wonder hoe helder die water was. Jy klim uit en jy loop op water. Nou was dit nog bietjie stormagtig ook. Ek wonder of jy teen 'n golf moes uitklim en of jy deur hom geloop het. Nee? Maar kan jy jouself indink? Hier gaan ek, ouens, en die ouens in die boot se monde hang oop. Kan jy jouself in daai toneel indink? Hulle monde hang oop. En hy gaan, en hy kyk vir Jesus, en hy glimlag, so ver as wat hy loop. Hy kyk nie links of regs nie, hy kyk net die hele tyd vir Jesus. Maar toe Petrus sien hoe sterk die wind is, het hy bang geword en begin sink, en geroep, Here red my. So hy het uiteindelik afgekyk, 10 in 'n wit doodshaai onder hom deurgeswem, en hy het gesê, Here red my. En hy het gesien hoe groot die golwe is. Ek is eintlik in die middel van die storm, ek is nie in 'n boot waar ek kan veilig wees nie. Ek's 'n visserman, ek weet hoe maklik dit is om te verdrink. Here red my, daar's 2 goed wat ons hier moet hoor. Petrus het dadelik geweet wie om te vra om te help. En die tweede ding wat ons hier moet hoor is, dadelik het Jesus sy hand uitgesteek, hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Die tweede ding wat ons moet hoor, is al het ek my oë van Jesus afgehaal en op die ou langs my gesit, is dit nooit te laat om net te sê, Here red my nie. Al het ek vir 'n oomblik in die versoeking gekom en my fokus afgehaal van wie ek of my fokus moes gehoor het, hy sê jou nooit los nie. Hy's nog steeds daar. Hy's nog steeds daar om jou te vang en jou op te tel. En dan maak Jesus hierdie verklaring. Hy sê, wanneer jy jouself vergelyk, ek bedoel, ek kan myself indink, Petrus het teruggekyk boot toe. Vir almal wat aan die boot gesit het. Kyk waar's ek, kyk waar's hulle. Van hulle skud hulle kop vir my. Hulle is veilig, ek nie. En ek het gekyk na al my omstandighede en wat die wêreld besig is om aan my te doen, want dit kommunikeer mos vir my 'n boodskap van wie ek is. Wanneer jy jouself vergelyk, verklaar jy, ek vertrou nie die Here nie. My vertroue is nie in God nie, my geloof is nie in God nie. Dis wat ons moet hoor vanoggend. Jesus het sy hand gevat,
hom uit die water uitgehaal, en hulle het toe in die skei geklim, en die wind het gaan lê. En die punt van al twee hierdie stories is, hou jou oë op Jesus, hou jou oë op God. Hy het jou gemaak, hy weet wat die plan vir die wêreld is, want hy het 'n plan. Hy weet hoekom hy jou hier gesit het, hy het vir jou al jou gawes en jou talente gegee. Hierdie wat jy hier het vandag in jou lewe, hy het hierdie vir jou gegee. En elke minuut wat ek vat om dit te spandeer, om myne te vergelyk met iemand anders sin, besef ek nie wat ek het nie. En doen ek nie my bes met wat God vir my gegee het nie. Mis ek 'n geleentheid. Petrus kon tot by Jesus geloop het, omgedraai het en saam met Jesus teruggeloop het, sonder om ooit te gesink het. Hy het net sy oë op die regte plek gehou. Hou jou oë op Jesus. En dis hoekom die Hebreëse skrywer vir ons hierdie geskryf het. En almal wat maratonne hardloop of ver fietsry, behoort hierdie illustrasie nogal te verstaan. Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, want wanneer jy gebore word, word jy nie gebore in 'n 100 meter sprint in tot jy dood is nie. Dis soos 'n maraton. Laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop. Oë gefestig op Jesus, begin en die volëinder. En jy moenie daai mis nie. Hy is jou begin en hy is jou einde. Wanneer jy jouself met iemand anders vergelyk, dan sê jy, as ek nie dieselfde doen as wat daai persoon doen nie, dan gaan dit my einde beteken. As ek nie nou optree nie, omdat omstandighede my so druk, as ek nie nou terug beklei nie, gaan dit my einde beteken. As ek nie nou gaan en dit nou doen nie, gaan ek nooit begin nie. Hy is die begin en die einde. Nie jou idees nie, nie jou planne nie. God is die begin en die einde van alles in jou lewe. Jy kan nie bekostig om jou oë af te haal nie. Dis eintlik 'n verklaring van wantroue. Hoe hou ek my oë op Jesus? Hoe hou ek my oë op Jesus? Nommer 1, onthou wat hy vir jou gedoen het. Jesus het vir ons almal aan 'n kruis gesterf. Jy sit vandag hier as gevolg van wat Jesus reeds vir jou gedoen het. Nou dalk verstaan jy nie al klaar die volle kapasiteit daarvan nie. Maar is niemand van ons wat vanoggend hier sit wat kan sê, die Here het nog nooit vir my iets gedoen in hierdie lewe waarin ek nou leef nie. As jy hom nog nie daar raak gesien het nie, dan wil ek jou uitdaag om hom te begin volg, want hy het in ons almal se lewe al opgedaag, of jy nou al besluit het om hom te dien of nie. Hy het al vir jou klaar goed gedoen. Hou jou oë op Jesus, deur te onthou wat hy vir jou gedoen het. Ek wil net vinnig na hierdie rak toe terugkom. Daar's mense wat kyk na wat die Here vir hulle gedoen het. Soos hierdie, hy het my toegerus. Jy het hierdie kwalifikasie wat jy het, jy het die werk wat jy het dalk die geld wat jy het. Dan begin ons trots raak op hoe ons rak lyk. As jy kyk na wat die Here vir jou gegee het en jy begin trots raak, het jy 'n groot probleem in jou lewe. Want hoogmoed kom tot 'n val en God haat dit. Jy moet na jou lewe kyk en sê, Here, ek verdien dit nie, maar ek is dankbaar. Jou lewe is veronderstel, as jy in die spieël kyk, om jou nederig te maak. Om te sê, minder van my, meer van U, en Here, net U genade stel my in staat om te funksioneer as hierdie mens wie ek is. As jy begin staat maak op jou gawes en jou talente, en jy dink, dis wat my gaan maak in hierdie lewe, het ek vir jou slegte nuus vanoggend. Dit sal een of ander tyd tot 'n val kom. Onthou wat die Here vir jou gegee het. Jy het nie hierdie goed vir jouself gegee nie. Jy is nie so oulik as wat jy dink nie. Alles wat jy het, kom uit die hand van die Here uit in jou lewe. En hoe lekker is dit nie? Want nou hang dit nie van jou af, of jy 'n sukses is of nie. Ek moet net my oë op Jesus hou. Hy sal sorg dat alles gebeur soos dit moet gebeur. Hou en onthou wat Jesus vir jou gedoen het. Nommer 2, doen jou bes met wat jy het. Doen jou bes, moenie die geleenthede mis nie. Hieroor het ons laasweek gepraat. Doen jou bes met wat God vir jou gegee het. Wend dit aan, vier saam jou naaste hulle oorwinning. Daar's niks anders in ons lewe wat ons so nederig hou, soos om ander mense se oorwinnings te vier nie. Weet jy, ons praat oor, wanneer jy jouself vergelyk, dan beleef ons afguns en jaloesie. Ek het laasweek daaroor gepraat en 'n trek in ons hart en God skuld ons. Nog
iets wat jy kan gebruik om daai te oorkom, om jaloesie in jou lewe te oorkom is, vier die ander mense se suksesse op wie jy jaloers is. Hulle kry 'n nuwe kar. Ja, ek wens ek het so 'n kar gehad. Stuur 'n kaartjie, doen iets. Moenie net vir jouself sê, ek gaan nie jaloers wees, ek gaan nie, doen iets, want dit gaan jou help om daar oor te kom. Stuur 'n kaartjie, bel, sê hoorie baie geluk. Sy lyk mooi, gee vir haar daai kompliment. Nee, Hannes, sy's mooier as ek gee nie om nie. Mans, asseblief, gee net komplimente vir julle eie vrouens, okay? Dames, ek praat met julle, gee vir daai dame daai kompliment. Sê vir haar, jy lyk mooi. Vier ander mense wat hulle het, saam met hulle. Want wie wat gaan dit in jou hart doen, dit gaan jou help om op te hou om jouself te vergelyk met ander mense. En vir hulle te gun wat God vir hulle gee. En die genade oor hulle lewe raak te sien. En laastens, weet hy is die begin en die einde. Hy is die begin en die einde, hy was nog altyd en hy sal altyd wees. Jy is nie die begin nie en jy is nie die einde nie. Die lewe draai nie om jou stert nie. God is God. Hy is die skepper en ek en jy is die skepsel. Maak nie saak hoe goed jy is in wat jy doen nie. Dis net rede om dankie te sê vir hom. Ek het 'n storie wat ek vanoggend vir julle wil wys, om mee af te sluit, om vir julle te illustreer hoe werk hierdie wat ek vanoggend vir julle probeer verduidelik het. En ek weet nie of ek dit effektief reg gekry het nie, maar ek dink hierdie voorbeeld wat ek nou vir julle gaan gee, gaan die punt deurdryf. Hierdie video is 'n video oor Siya Kolisi. As jy nie weet wie dit is nie, sies. Hy is die kaptein van die Springbok span, en as jy nie weet nie, hulle is besig om huidiglik die rugby, Springbok rugby span, nou dalk kyk jy nie rugby nie, maar hulle is besig om huidiglik die wêreldbeker rugby te speel in Frankryk. Vanaand 9:00 speel die Springbokke weer teen Frankryk. Hoe's dit nou vir 'n toevalligheid, of dalk die Here se lig nou net daar geval, maar in elk geval, en ek wil vir julle sy storie speel. Hy's die eerste swart kaptein wat ons ooit gehad het op 'n Springbok span. En hy dien die Here sy lewe lank. En hy's in sy eie kerk, het hulle hom die oggend gevra om vir mense sy storie te kom vertel. En ek wil vanoggend vir julle sy storie speel. En sy storie praat so mooi van dit wat ek vanoggend vir julle probeer verduidelik het. En die ander ding wat jy vanoggend moet sien is, waarmee ek begin het vanoggend. Ek wonder of mense wat minder bevoorreg gebore word, nie dalk meer bevoorreg is. Dis almal wat so bevoorreg is nie. How's it, guys? I'm Siya Kolisi, and ma'am, that was really beautiful. That is actually my favorite song in the world. That's really that's how I'm gonna be remembered as well. I'm gonna share a bit about my life, about where I'm from, and what got me to this day. I'm really honored. Thank you, Pastor Phil and Lawrence, for having me here. Pastor Lucinda, my favorite. Thank you so much. I was born in PE in 1991. I think my mom was 15 then, and my dad was, I think, about 20. And obviously, my mom's family said she was way too young to raise me and look after me. So she dropped me off at the front gate of my dad's school while he was writing exams. So he had to leave his exam and pick me up, and then he took me home. To my grandmother, who raised me. I was raised by my grandmother, and we weren't a very privileged family, as a lot of my neighbors as well. In my community, were struggling a lot. My dad was obviously young, and he left while I was still young to Cape Town, and my grandmother was working in the kitchen, and she had to stop after a while. So I was struggling to get meals during the day. And she used to go visit her friends, and if you go visit other people in the township, they make you coffee and give you a little bit of cookies and maybe the bread. And my grandmother would just take the bread, put it in a pocket, bring it home for me to eat. And yeah, that was my life every day. I loved going to school because we get bread at school. We used to get, at lunchtime, you get like a slice of bread
with peanut butter in it and jam and powdered milk. You just put water into it. And, you know, that was probably most of the days, my only meal of the day. And, but throughout all of that stuff at home, my grandmother, all she could give me was love and time. And I think that's all I needed at the time, you know. And I really appreciated that more than anything else. It's something I wanted from my dad, but he wasn't there. And in the township, the people that you look up to, the heroes for you in the township where I was from, is drug dealers, people. My dad used to smoke weed as well. My uncle smoked weed. My neighbor smoked weed, and my other neighbor also smoked weed. My dad was an alcoholic, and my dad used to abuse my mom when I was young. I think I was 5 years old. I used to watch this. Remember the one day walking in the street and playing with my friends and picking up my mother's teeth in the corner of my street. And, you know, at that age already, I knew this wasn't right because my mom wasn't happy. I used to cry to see this. And that day, I made myself a promise. I said, I will never lift my hand with obviously touch a woman, and this is not right. And that's what I live my life by every single day. And yeah, and then I met a teacher called Eric Songwiki. I played against his school in the township. I played rugby when I was young. You know, a lot of my friends were smoking weed, doing drugs, passing away. And obviously when I'm young, I'm also seeing my dad doing all this stuff. I think it's the way to go. So I experimented a little bit, but it wasn't working out for me. So I started playing rugby. And my dad also played rugby. And every single day I would go to school, do my homework at school, finish it, then go to training, get home. If there's a meal, I'll eat, or just go straight to bed. My grandma used to make me sugar water in a big jar, and I would drink it. And she would tell me, when you wake up, you'll be like in the morning you'll be fine. Then I would sleep, wake up, no hunger during the night. I sleep through the night, and I piss my bed every now and then she smacks me. So that kept me going. Yeah, and at that time, my bed was the cushions. So she would smack me really hard because no one could come visit the house because the cushions were wet. And yeah, and then after a while, she passed on. Then my aunt had to look after me. She also passed on. My mom also passed on. And then I actually got a scholarship from this teacher called Eric Songwiki. He took me from another township school because the school fees were 50 Rand a year, and I couldn't afford that. And I had no socks. I had never worn socks before. I had no school shoes. I used to wear my aunt's shoes to school. And you can imagine what the other kids looking at me wearing women's shoes, making fun of me. But that didn't bug me because I had been through way worse in my life. Then I met this teacher called Eric. He took me to his school. Within 6 months, I got a scholarship to go to Grey. I played my first EP trials, and I didn't have shorts, so I was playing in those silky boxes. So I think that's how the teacher from Grey actually spotted me. He's like, that one stands out, I want him. There were actually two other boys that were much better than me in rugby, so we went together to Grey. And you know, when I got to Grey, all I could dream about in the township is being a drug dealer or whatever. Then I got to Grey and I hear these kids. First thing I got there, I got a pair of socks. I was like so happy. I had like 5 socks, more than 5 socks. The other kids were like, oh, it's just socks, bro. I was like, you don't understand. And then I got a bed, my own bed. Like I could sleep on a bed, and like all these other kids are like, I'm like, dude, this is special for me, you know. And I sat on my bed and I said, you know what, I want to be a doctor, I want to be something, I want to be successful, you know. All the stuff that I went through helped me to get to this moment that I am today. And, you know, God chose me in my family to be the one, to be the light in the family, you know. And you know, I told myself, no matter what, my grandmother didn't have much. She gave me love and time, and I had the confidence to say, you know what, I'm going to be whatever I need to be. I couldn't speak a word of English, you know, and I had to, one of my mates had to help me to speak English every day, do homework. I worked hard, I was happy. I make a mistake, I laugh at myself first. And I told myself,
that when I make it one day, you know, in the township, when you just want to get out, you want to make it for you and your family. And I thought to myself, when I make it, I want to make a difference in people's lives, you know. Now I have the platform, which is rugby, you know. And I don't want to just make good for me, but my family, my brother and sister, I adopted my brother and sister. I want to make sure all the other kids in the township see that no matter what your past did, what happened in your family, or how bad, how struggling your father or your mother is, you determine your own future. You got to keep working, and, you know, and you know, anyone can make a difference. Anyone, it can be a teacher, whatever you do, it's all about making a difference, even in that one person next to you. It's not about the big crowd at the end of the day. That takes care of it after each other. I take care of you, you can take care of the next person, it just spreads out like that. And I think most of the time we are afraid, we don't think we deserve all of this stuff. I think no matter who you are, where you're from, you can be whatever you want to be. Just believe and be confident and just say yes to God, because He's got the plan already for you. That's what I do every day. When I wake up in the morning before I play, I thank God for all the blessings. I ask forgiveness for any sins that I've caused. And then I let Him, I tell Him, take over when I go to this field. Before I go warm up, I walk off the field, I ask the Holy Spirit to be present, you know, amongst us on the field with all the Christian brothers I have in my team. Then I go in the changing room and I pray and I tell God, just take over my body, do your work through me. I'm saying yes, like make use of me. And when everybody's saying you're playing so well, I cannot explain to them how I'm playing so well, but I know God is doing His work through me, you know, and yeah. And that's my dream every day, to inspire people by the way I play, help as many people as I can. I donate to my school in the township, give them jerseys. I can't do everything, but with the little that I can, it makes a difference and put a smile in someone's face. So that's what I'll keep on doing. And I encourage every single one of you, no matter what you do, where you're from, you can make a change. No, it doesn't matter how small it is. Thank you, guys. Ek kyk elke dag vir die Here. Ek sê, Here, hier's ek. Hy het my hier gesit. Jy weet hoekom het hy my gesit? Jy weet hoekom het hy my laat deurgaan, waar hy my deur laat gaan het? Jy weet hoekom lyk ek soos ek lyk? Gebruik my. En dis hoe jy jou oë op Jesus hou. Elke dag van jou lewe. En dis hoe jou lewe 'n verskil maak in hierdie wêreld waarin ons leef. Daar's geen wen in vergelyking nie. Al wat dit doen is dit vat dit wat die Here vir jou gegee het, heeltemal uit jou lewe uit weg. Kom ons bid saam. Sê ons Vader, ons loof en ons prys U. Dankie vir die woord vanoggend. Dankie dat ons kan weet, soos Josua en Caleb, dat ons nie hoef bang te wees nie. Dat ons net ons oë moet hou op wat ons het en waar U ons gesit het. En dat ons hier is waar ons is vandag, as gevolg van wie U is. En nie as gevolg van wie ons is nie. Here, mag ons kyk in ons toekoms in, sonder om te weet, want ons weet nie wat daar aangaan nie, en net vertrou dat U is nog steeds in beheer. Here, kom, en in elke mens wat vanoggend hier sit, wat nie 'n idee het wat U plan met hulle lewe is nie, kom maak dit vir hulle vanoggend duidelik. Mag hulle U stem hoor, mag hulle U leiding beleef soos nog nooit van tevore nie. Dankie Here, vir wie U ons gemaak het om te wees, en dat U U plan in hierdie wêreld uitvoer deur ons. Ons loof en ons prys U daarvoor, ons het U so nodig. In die naam van Jesus, amen.